En ons het sopas na 'n nuwe enkelsnit. Sal jy, wil jy geluister en geloer, so maak reg vir 'n bietjie pop passie en Pink, want vanoggend is sy hier. Irene Louise van Wyk, goeiemôre. Goeiemôre. En ek sien die pink is vandag 'n bietjie meer rooi. 'n Bietjie rooi, ja. Ons hou daarvan. Baie baie dankie. Dankie. Iets Min 4, waarom kom jy hier in geval vandag? Dis so lekker. Ek is in so. Ek probeer dit so 'n bietjie wegsteek, maar ek is in so baie pyn. Môre Irene, hallo. Hallo, hallo, hoe gaan dit? Hallo, hallo. Ek wil liewer nie weet wat se frats ongelukkie jou getref het vandag nie. Yes. Kom ons gesels oor jou musiek. Die liedjie is nou al 'n rukkie uit. Hoe reageer mense op hom tot dusver? Sover baie baie goed. Ek onthou ook nog met die preview het die mense gesê hulle kan nie wag vir die liedjie nie. Hulle begin hom al klaar sing by die shows. So ja, die terugvoer sover is wat ek al gehoor het is great. Maar is baie lekker. Weer lekker hoekie soos "Sal jy, wil jy". En dit bring my nou terug by die hoek en net jou hand. Jy moet nie jou hand brand nie, jy moet tekkies brand. Die tekkies brand. Yes, sorry. Hierdie is ook 'n nuwe era vir jou musiek, baie meer selfversekerd, meer volwasse, lekker modern. Voel jy dis maar net nou tyd dat jy 'n bietjie wegbreek van ons ken jou nou as die sokkie, die dans koningin? Kyk, ek dink nie ek sal sommer wegbreek van die sokkie vibe af nie, maar ek is stout vir 'n ballade. Ek love 'n liedjie met mooi woorde en lirieke en sulke goed en ek wou 'n song gevat het wat mooi lirieke en sulke goed het en net 'n lekker beat bygesit het en nog steeds jy kan lekker sokkie, maar jy kan dit nog steeds, die lirieke voel. Dit is nie net vat 'n pappie, swaai haar, gooi die meel, ietsie anders, ja. Hoor jy, maar die liedjie het natuurlik ook 'n bietjie meer van 'n speelsheid ook in hom. Hy is speels nommer 1, maar ook die intense liefdestema. O ja, verseker. Ek hou daarvan. Ja, ag, my goal vir die song is ek hoop die mense stuur dit vir mekaar. Soos, "Ag liefie, dis hoe ek voel oor jou en kom ons speel hierdie op ons troudag." Maar dit, soos ek sê, daar's lirieke in die song wat sê ek kry nie asem sonder jou nie en dit is vir my die mooiste lirieke. Is dit 'n gedagte wat jy gedeel het? Roe Kloete het natuurlik ook die liedjie geskryf of saam met jou geskryf, of hoe het jy te werk gegaan om by hierdie konsep uit te kom? Of ken hy jou al so goed en gesê, Hoorie, "Rientjie, Roe ek ken jou"? My so goed. My liedjieskrywers ken my so goed. Roe en Emil, wat nou ook al 'n hele paar songs vir my geskryf het. Hulle ken my so goed, hulle ken my vibe. Ek hoef nie eers meer vir hulle te sê, "Oh, ek like dit" nie. As ek daarna luister, dan weet ek hierdie is 'n liedjie wat ek sou geskryf het as ek nou 'n liedjieskrywer was. En Roe, toe ek die song hoor, toe sê ek daar's niks wat ek even aan die song wou verander nie. Dit is net so mooi. En dan wanneer dit by die musiekvideo's kom, ek ken die span jou ook al so goed dat hulle presies weet. Irene gaan hier So van nou. ek is baie happy om te sê dat die musiekvideo is gewoonlik waar ek shine. Want dit is gewoonlik waar ek my eie idees kan inbring. So hierdie idee was myne gewees, "Boertjie voor my deur" se musiekvideo idee was myne gewees. Baie van die kere, omdat ek nou nie so groot impak het by die skryf of die producing, want ek weet absoluut niks daarvan nie, dan probeer ek bietjie kreatief wees met die musiekvideo's en dit bietjie my eie maak en my eie idees bring. Jy is die een wat daai liedjie sy lewe gee. Jy weet, die gedagte kom daar, but I will make this one happen. There we go. Net Kry hom in die so. baba doeke en dan word hy die tiener en uiteindelik volwasse ook saam met jou. Yes. Jy hou ook van travel. Jy was onlangs in Dubai. Wat het daartoe aanleiding gegee of wat het jy daar gaan maak? Ja, ek het bietjie Abu Dhabi toe gegaan. Ek het daar geshow en ek het die geleentheid gevat, dus ek so ek gaan nou bietjie, ek was nog nooit in Abu Dhabi nie. So toe besluit ek om net bietjie langer daar aan te bly en toe bietjie Dubai te doen en ek is net terug voor die oorlog. So ek is baie dankbaar daarvoor. Ek sou dit nie maak nie. I would simply just pass away van al die stres. Maar ja, dit was baie baie lekker geweest. Ek is daai tipe persoon, as ek travel, like ek om die ander goed te doen en nie net om mooi te gaan sit by 'n restaurant en 'n fotootjie te neem nie. Ek wil explore, ek wil al die tema, die themes, die theme parks doen. Dit is waar ek thrive. Ek wou nou net vra, het hulle daarom 'n lekker theme park of twee gehad? Hoorie, ongelooflike rollercoasters. Dit was vir my so so lekker. Die een dag het ek gegaan, maar dit was Ramadan daar geweest. So dit was verskriklik stil. En toe gaan ek sommer op 'n paar van die rides 5 keer. Dit was fantasties. Arina, jy weet, my vrou Lotie, sy hou nie baie van die theme parks. Sy love it, maar om die rides te ry, staan sy gewoonlik terug. So dalk moet jy eendag en ek en jy met ons Gold Reef City aanpak of iets doen in. Die ding is, die theme parks aan daai kant lyk ons Gold Reef City baie sleg. Ja. Ek het maar net ietsie genoem. Ek het maar net ietsie genoem. Die Dis my favourite ding om oor see te gaan en dan hulle theme parks of hulle die crazy goedjies te gaan doen daar by hulle. Ek het ook in Dubai het ek 'n skyline, ek het die skyline gedoen En jy van gaan weer met kom kuier om vir my daai te vertel, want van die marina. Ja, daai skyline stories gee my 'n holkol op die maag. Ongelooflik. Ons tyd het uitgehardloop. Dankie dat jy kom inloer het. Baie Ons gaan vir jou dankie vir dop op die julle. sosiale media platforms om seker te maak ons mis nie 'n show en 'n volgende lekker nuwe liedjie of iets van Irene Louise van Wyk nie. Dis al van ons kant af. Sien môre.